die verwoede, die oulike en die amper onsigbare maak allemaal een verskyning op vanaandse veldfoonings. Leeus en die hyenas respecteer die rangorde reels, een paar nagapies bons oor die skerm rond, terwijl een spook bidspringkaan sy best doen om weg te smelt. Hallo en welkom bij hierdie weekse Veldfokus. Die sterren van ons program wissel vanavond in grootte van tamaai roofdieren, regdeer tot klein insekties wat ons dikwijls miskyk. Ons eerste inskrywing val beslis in die groot en woeste categorie, met hierdie stel foto's wat Sonja Mulder ingestuur het. As een van die min roofdieren wat iets so groot soos 'n buffel kan jaag, lê hulle met genot weg aan hulle massieve buit. Maar soos baie keer die geval met groot vangste, verskyn hulle aardsvijande, die hyenas, gou op die toneel. Die hyenas hou eers 'n respekvolle afstand en die groot katte hou 'n agterdogtige oogie oor die klein groepie terwyl hulle soveel vleis as wat hulle kan verslind. Die leeu is nog nie helemaal uitgegroei nie en die sirkel die hyenas om die feesmaal groei aan tot 'n intimiderende skare wat die leeu helemaal in die minderheid laat. En uiteindelik het hulle geen keuse as om hulle swaar verdiende maaltyd prys te gee. As die leeu 'n bietjie ouer was, sou die storie heel anders uitgedraai. Maar op hierdie stadium van hulle lewens kort hulle nog die krag en selfvertroue en die hyena clan speel gou klaar met wat van die buffel oor is. Ons keer nou 180 grade in ons spore om en gaan van Afrika se wreedaardigste na moontlik een van die oulikste. Hierdie mooi video wat John Hartman geneem het, wys 'n ou gat nagapie wat senuweeagtig by 'n voertafeltjie aankom wat deur nagapie monitors opgestel is. Ons moet onthou dat om wilde diere te voer iets is wat slegs deur mense met 'n volledige kennis van die spesies en hulle dieet gedoen moet word, want mensekos kan baie skadelik vir wilde diere wees. Maar hierdie klein etetafeltjie is gedek met al die regte kossoorte sodat nagapies veilig kan weglê. Die dingetjie spring so vinnig en rats rond dat het lyk of hy van die een punt na 'n ander geteleporteer word. Hy kyk die hele tyd senuweeagtig rond vir enige moontlike roofdiere terwyl hy smil aan al die lekker eetgoed in die bakkie. Terwyl nagapies se oë so groot is dat hulle dit teen hulle oogkaste kan beweeg nie, kan hulle 'n volle 250 grade om hulle sien. Dis 50 grade meer as wat ons kan. Alhoewel nagapies sosiale diertjies is wat in familiegroepe slaap, is hulle gewoonlik alleen wanneer hulle kos soek en kommunikeer deur middel van klank om met familielede in kontak te bly. Hierdie fees is net te goed om alleen te geniet en dis nie lank nie voor nog 'n primaatjie opdaag om saam te eet. Terwyl hy bietjie piesang proe, maak hulle beurte om rond te kyk en seker te maak hulle word nie self 'n maaltyd nie. Ek dink dis net so lekker vir ons om te sien hoe hulle elke laaste krummeltjie oplek as wat dit vir hulle is om die gratis maaltyd te geniet. Het jy geweet nagapies weeg maar 1,1 kg? Te danke aan springspiere wat 10% van hulle liggaamsmassa uitmaak, kan hulle van 'n staande posisie af 2,25 meter hoog spring en horisontaal 4 meter ver. Ons volgende inskrywing kom van Sibonelo Ndlovu, wat hierdie spookagtige beeld buite Magaliesberg op kamera vasgevang het. En terwyl hierdie spook bidspringkaan dalk nie in die tradisionele sin oulik mag wees nie, het hy verseker 'n element van charme aan hom. Sy ongeëwenaarde vermoë om soos 'n droë blaar te lyk word in sy naam weerspieël. En selfs die skerpste oë sal dit moeilik vind om hom van die omliggende blare waarin hy weggesmelt het te onderskei. Interessant genoeg word hulle kleur deur hulle omgewing bepaal. 'n Klammer omgewing sal 'n groener individu oplewer, terwyl die wat in 'n droër klimaat voorkom gewoonlik bruin is. Ons laaste inskrywing vir die aand is 'n vinnige foto van nog 'n deskundige in die veld van kamouflering. Wel gewoonlik. Hierdie volwasse gevlekte ooreilenaar kyk en lyk heel verbaas dat iemand hulle nes raak gesien het. Alhoewel hulle sal moet toegee, hulle sit daarom reg oop en bloot binne in Roelof van Heerden se potplante. Dankie dat jy dit met ons gedeel het, Roelof. Het jy geweet as gevlekte ooreile 'n suksesvolle kolletjie gekry het om 'n nes te maak, sal hulle tipies jaar na jaar dieselfde plek gebruik, partykeer vir dekades lank.
Die paartjie wat in die Kirstenbos Botaniese Tuin woon, is al sedert 2006 daar en word beskou as die meest gefotografeerde uile in die wereld. Reg, my tyd het uitgeloop en ek moet jou weer vir die rest van die program in tokse bekwame hande terugbesoek. Maar ek sal dieselfde tyd volgende week weer terug wees vir nog 'n veldfokus avontuur. Kom ons loer gou vinnig wat op hierdie maand se vakansiespyskaart is voor ek waai. Wen jou deel van R300.000 deur vir die veldfokus kompetisie in of die foto of die video kategorie in te skryf. Ons kampioen vir Oktober slaan 'n Family Fun stuypakket by Pestana Kruger Lodge los. Geniet die res van die program en week tot ons weer ontmoet. Onthou om al jou beste natuurliewe foto's en video's te stuur na info@5050.co.za of pos dit na posbus 417 Lindhurst 2106.